Baie welkom weer vanoggend by jou Lewe Lig, Krag vir vandag. Deel 42. Ons tema vir vandag is net die puntjie van die ysberg. Soveel meer. Ai, weet jy, as ek en jy maar net wil besef dat daar soveel meer in die lewe is as wat ek en jy ooit kan dink. Geloof, vertroue en selfvertroue kan net groei as ek en jy bereid is om God te vertrou, om ons na die plekke en dinge toe te vat wat hy vir ons droom. Dit vra geloofswaagmoed. Gelukkig het God nog nooit iemand gedrop nie. Jesaja 41 vers 10. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, ek is jou God. Ek versterk jou, ek help jou. Ek hou jou vas. Met my eie hand red ek jou. Hierdie is 'n produksie van Lewe Lig en jy luister na Shalom. Hoe jy oor die lewe en oor jou menswees dink, word bepaal van waaraf jy daarna kyk. Een hoek is, jy is binne in die kot en jy kyk uit die kot na die lewe. Die ander een, jy is die mama buite die kot en jy kyk van buite die kot na die baba binne die kot. Brian Tracy sê, "There are no limits to what you can accomplish, except the limits you place on your own thinking." Wanneer mens praat oor geloof, dan dink baie mense dit het altyd iets te doen met kerk of met godsdienst. Maar weet jy, geloof is 'n integrale deel van die lewe. En die hart van geloof is vertroue. Nou kom ek en jy gaan sit nou vanoggend op daai twee plekke waarvan ek in die begin gepraat het. Binne die kot en buite die kot. Vir die baba in die kot is alles binne die kot sy bekende wêreld. En alles daar buite is deel van die ontdekkingsreis van alles wat hy nog moet ontdek. Die wêreldjie waarbinne hy leef is dus baie klein in vergelyking met die ontsettende groot wêreld vol avonture en verrassings wat daar buite op hom wag. Maar die verdere interessant is, wanneer jy binne die kot is, is jou behoeftes baie eenvoudig. Al wat 'n babietjie soek is kos, koestering, skoonboude en dan die wonder van 'n mamma wat dit alles vir hom gee en in alle behoeftes voorsien. So hy is totaal en al afhanklik van sy mamma. Die gevolg is dat solank soos wat hy by mamma is en wat mamma naby is, is hy redelik verseker van homself. Die oomblik wanneer mamma nie naby is nie en hy word blootgestel aan al hierdie vreemde geluide en hierdie vreemde omgewing, dan word baba bang en dan begin hy huil. Huil is sy sirene om mamma se aandag te trek. So die oomblik wanneer baba bedreig en blootgestel word, regresseer hy terug na 'n plek van veiligheid. Hy soek dit alles rondom hom wat vir hom sê die wêreld is okay en alles is goed en reg. En dit is nou natuurlik mamma se arms en die kot. Nou, een van die groot redes hoekom baie mense 'n kot bestaan voer, is dat hulle op daardie sensitiewe stadium in hulle lewe seer gekry het. Hulle vertroue is geskok. Baie keer het jy mense vertrou, het jy mamma vertrou en daar het dinge gebeur waar mamma nie naby was nie, wat buite mamma se beheer was en wat daartoe gelei het dat jy 'n ou knou in die lewe gekry het. En op sy beurt het dit weer daartoe gelei dat jy nie een keer nie, maar 10 maal dink voordat jy mense vertrou of voordat jy bereid is om die veiligheid van die kot en mamma se arms te verlaat. My oudste kleinkind was verskriklik lief vir water, tot op 'n stadium. Iewers het daar iets gebeur en ons weet nie waar en hoe dit gebeur nie, maar het sy hierdie vrees vir water ontwikkel. Jy kon haar nie naby in 'n swembad bring nie, jy kon haar nie naby in die see bring nie, sy het volstrek geweier. Maar elke keer as sy gesien het hoe lekker swem haar maatjies en hoe hulle dit geniet,
het sy al nader in die water gestaan. Eers het sy net so voetjie ingesit en op die kant gaan sit by die trappies. En toe 'n bietjie verder en toe het ons vir haar 'n tjoepie gekoop en ons het vir haar van daardie swemarmpies gekoop. En elke keer het haar geloof in haarself, haar selfvertroue toegeneem en het sy al hoe meer begin sien dat hoewel water gevaarlik kan wees, kan dit ook verskriklik lekker wees. En bo alles het sy geweet, mamma en oupa is die heeltyd naby sou daar iets verkeerd gegaan het. Met elkeen van ons het daar seer dinge in die lewe gebeur. En dit is baie keer daar die seer dinge wat met ons gebeur het, wat die tralies in die kop word en ook ons in die kot hou. 'N Kot het nie 'n deur nie. Al hoe jy kan uitkom, as jy moet uitgetel word, tensy jy van hierdie vindingryke kleintjies kry wat sommer oor die kante klim. Jou hemelse Vader wil jou ook uit die kot optel. Toe Petrus in die bootjie is en hulle is bang vir die spook wat hulle dink hulle sien, toe sê hy, Jesus, as dit U is, sê vir my, ek moet op die water na U toe kom. En Jesus het gesê, maar kom Petrus. Met dit het Jesus hom uit die bootjie getel. In geloofsvertrou het hy voet op die water gesit en die onmoontlike het moontlik geword. Vandag wil Jesus ook vir jou en my sê, die lewe is soveel meer as 'n kot bestaan. As ek en jy hom net wil vertrou, gaan hy ons ook leer om op die waters van die lewe te loop. Geniet jou naweek. Iets om oor na te dink. Hoekom dink jy soos wat jy dink en glo jy wat jy glo? Hoekom dink jy raak ons so maklik thuis in die veiligheid van ons kotte? Hoekom dink jy is meeste mense so bang vir verandering en leergeleenthede? Dankie Here Jesus, dat daar niks is waarvoor ek hoef bang te wees nie. Selfs nie eers die dood nie, want U het ook die dood oorwin. Help my om U al hoe meer te vertrou, om my ook te leer wat my potensiaal in U is. Amen. Liefdegroete, Shalom.